Ek oefen, maar kry nie die vet in my maag weg nie. Ek kyk wat ek eet, maar sien geen resultate nie. Jy ly moontlik aan insulienweerstandigheid. AntaGolin beveg insulienweerstandigheid. As jy effektief gewig wil verloor, neem AntaGolin met etes. Eet net 3 etes per dag. Probeer om nie tussenin te pesel nie. En vermy stysel met aandete. AntaGolin is ontwikkel deur die Medical Nutritional Institute. SMS MNI na 47563 vir meer inligting.